Byvoorbeeld almal 'n geseënde Sabbat en 'n lekker week gehad. Kom ons sluit ons gou die oë vir gebed voordat ons begin. Baie dankie, liewe Here, vir die wonderlike week wat ons kon hê, vir die lekker Sabbat. Dankie dat U vir ons die Sabbat gegee het, dat U geweet het hoe nodig ons dit sou hê. En wees nou met ons waar ons in U woord gaan bestudeer, help ons om iets daaruit te leer. Asseblief Jesus. Amen. So, ek gaan gou vir julle 'n Bybelvers lees. Spreuke 10 vers 2 sê: Skatte deur goddeloosheid verwerf bring geen voordeel nie, maar geregtigheid red van die dood. So, ek het vandag 'n ware verhaal wat ek vir julle gaan vertel. Dit gaan oor 'n man met die naam van Robert Townley. En hy het eendag gaan visvang by 'n meer en hy het alles gedoen daar en toe hy terugkom by sy huis, kom hy agter sy beursie met $480 in is weg. Hy moes weggeraak het in die meer of iets terwyl hy vis gevang het. En hy het so aangegaan toe met sy lewe, daar's nie veel wat hy daaraan kon doen nie. En 4 jaar later was daar 'n man wat gaan duik het, hy het 'n antieke bootlampie gaan soek in die meer. En toe sien hy iets wat sy aandag trek daar in die bodem van die meer en hy swem af en hy sien 'n beursie en toe hom oopmaak kry hy 'n bestuurslisensie en hy sien toe dit behoort aan Robert Townley. En toe hy terugkom by sy huis, toe gaan soek hy sy nommer op en hy bel hom en hy sê vir hom, ek het jou beursie. En eers tog Robert, hy grap met hom of iets, een van sy vriende wat hom nou probeer skot of iets. Maar later kom hy agter, nee, hy is ernstig en hulle maak toe 'n afspraak en hy kry sy beursie terug met al $480 nog steeds in. En daai man kon maklik die beursie net vir homself gehou het of van die geld vir hom gevat het, maar hy het nie. Hy het alles vir hom teruggegee en wat min mense vandag dink ek sou doen. Want baie mense, is 'n uitdaging vandag dat baie mense is baie meer individualisties en hulle gee nie meer so baie om soos wat hulle het lank terug nie. In die verlede het hulle baie meer omgegee vir mekaar, hulle was meer eerlik, mense het mekaar meer gehelp, maar soos wat tyd aangegaan het, het mense hulle integriteit verloor en hulle was nie meer erg so nie. Dit herinner my aan 'n boek wat ek, 'n stukkie uit 'n boek wat ek eendag gelees het. Boek se naam is Opvoeding deur Ellen G. White. Dit sê, die wêreld se grootste behoefte is die behoefte aan manne. Manne wat nie gekoop of verkoop kan word nie. Manne wat in die diepste van hul wese eg en eerlik is. Nie manne wie se gewete so getrou is soos die kompasnaald aan die pool. Manne wat sal staan vir wat reg is, wat al sou die hemele val. Ja, so my boodskap aan julle vandag is dat julle meer soos hierdie man sal wees wat hy kon maklik geld vat, maar hy het nie, hy het alles teruggegee. Hy meer eerlik sal wees en ja, ek lees weer Spreuke 10 vers 2. Skatte deur goddeloosheid verwerf bring geen voordeel nie, maar geregtigheid red van die dood. Kom ons sluit weer oor. Baie dankie Here dat ons nou kon lees. Help ons asseblief om dit toe te pas op ons lewe en dat ons daarvolgens sal lewe asseblief Here. En dankie vir u woord en dat u ons kan wys.